Welkom bij ons Woolies Paasfeest met Minkie, waar ons jou als speciale gast uitnooi naar ons Paasfeest tafel. Hierdie Paasfeest wil ek net rustig wees. Daarom het ek 'n paar van ons landse gewildste chefs gevra om my te kom touwys maak oor hulle gunsteling geregte. Jolani Abrams en Marley Roberts gaan ons help om 'n piknikmandjie te pak en gaan ook 'n paar soethappies met ons deel. Almal wil buite wees. Niemand wil in die kombuis vasgevang word. Nee, ek het FOMO. Ek is bang ek mis uit. Klem Pedro wys vir ons waarom Suid-Afrikaners so lief is vir braai. This is how you win an Easter braai. En Jock Erasmus maak ons 'n sappige Sondagete. Ons wil kleure en ons wil geur hê. Woolies Paasfees met Minkie vanaf 22 Maart net op Via.